Goeiemôre. Vanoggend lees ons saam 2 Petrus 1 en ons lees daar vers 5 tot 7 en dan lees ons Kolossense 3 vers 1 tot 17. Lê juist daarom alle ywer aan die dag om by julle geloof deug te voeg. By deug insig. By insig selfbeheersing. By selfbeheersing volharding, by volharding godvreesenheid. En by godvreesendheid broederliefde en by broederliefde liefde vir alle mense. Kolossense 3 vanaf vers 1. As julle dan saam met Christus opgewek is, streef na dit wat daarbo is, waar Christus aan die regterhand van God sit. Bedink die dinge daarbo, nie die dinge op aarde nie. Julle het immers gesterf en julle lewe is saam met Christus verborge in God. Wanneer Christus verskyn, hy wat julle lewe is, sal julle ook saam met hom in heerlikheid verskyn. Daarom moet julle daardie deel van julle wat op die aarde gerig is, doodmaak. Onsedelikheid, onreinheid, welis en slegte begeertes, en ook gierigheid, wat afgodediens is. As gevolg van sulke dinge kom die toren van God oor die seuns van die ongehoorsaamheid. Ook julle het vroeër daaraan meegedoen, toe julle nog onder hulle geleef het. Maar raak ook julle van al hierdie dinge ontsla. Woede, driftigheid, kwaadwilligheid, lastering en onwelvoeglike taal wat uit julle mond kom. Moenie vir mekaar lieg nie. Aangesien julle die ou mens en sy gewoontes uitgetrek het en die nuwe mens aangetrek het, wat tot volle kennis en na die beeld van sy Skepper vernuwe word. By die nuwe mens is daar nie onderskeiding, soos Griek of Jood, besnedene of onbesnedene, barbaar of skietheer, slaaf of vry persoon nie, maar Christus is alles en in almal. Daarom, omdat julle God se uitverkore heiliges en geliefdes is, beklee julle self met innige meelewing, goedheid, nederigheid, sagmoedigheid en geduld. Verdra mekaar en as enige iemand 'n klagte teen iemand anders het, vergewe mekaar, soos die Here julle vergewe het, so moet julle ook vergewe. Maar beklee julle bo en behalwe al hierdie dinge met liefde, wat die band is wat alles volmaak saambind. Verder, laat die vrede van Christus in julle harte regeer. As lede van een liggaam, is julle juist daartoe geroep en wees dankbaar. Laat die woord van Christus in sy volle rykdom in julle woon. Leer en vermaan mekaar in alle wysheid, deur met dankbare harte psalms, lofgesange en geestelike liedere tot eer van God te sing. En wat julle ook al doen, in woord of daad, doen alles in die naam van die Here Jesus, terwyl julle God die Vader deur hom dank. Geliefdes, vanoggend kom praat Petrus en dan Paulus ook aan die gemeente in Kolosse oor die eienskappe wat ons moet kweek. Die valse leraars van Petrus se tyd het 'n sensuele leefstyl beoefen en ook 'n sensuele leefstyl aangemoedig. Hulle het 'n goedkoop genade geleer en was nie gemoeid met 'n heilige lewe nie. Baie ander Nuwe Testamentiese briewe spreek die teenoorgestelde uiterste aan, wat probeer om verlossing te verdien of te behou deur gehoorsaamheid aan die wet. En albei hierdie sienings is verkeerd. Wat die Bybel voortdurend beklemtoon is, dat ons as gevolg van ons posisie as aangenome kinders van God, in Christus uit genade, deur geloof, moet leef. En daarom, moet ons. En die moed in ons gedeelte is dat ons alles in ons vermoë moet doen om. Later in vers 10 is dit wees des te meer ywerig om.
Dis wat ons moet doen. Ons moet hierdie eienskappe beoefen. Dit is wat ons moet doen. Niemand het nog ooit per ongeluk of sonder enige moeite 'n konsertpianis geword nie. Nee, dit neem baie ure se oefening om by hoogtepunte uit te kom. Dit neem baie ure se toewyding om enige iets te bereik. En so is dit met 'n heilige lewe. Ons word geroep tot 'n gefokuste, 'n gekonsentreerde inspanning en ywerige oefening. By die geloof wat ons reeds besit uit genade deur die Gees se krag wat dit in ons gewerk het, moet ons ywerig probeer om deugsaamheid by te voeg. Goedheid, uitnemendheid, Filippense 4, kennis, selfbeheersing om nee te sê vir die wêreldse hartstogte, Spreuke 25 vers 28. Ons moet standvastigheid, geestelike volwassenheid, Efesiërs 4. Ons moet godsvrug, Christusagtige gedrag aan die dag lê, 1 Petrus 2. En so kan ons aangaan. Dit is wat ons moet doen, broederliefde. Broederliefde, wees lief vir al jou broers en susters in Christus, 1 Johannes 5 vers 1, insluitende die van hulle wat moeilik is om lief te hê. Ja, vandag gaan dit oor wat ons moet doen, ja, wat ons moet oefen. Ons is geroep tot 'n gekonsentreerde, gefokuste inspanning en ywerige oefening. Mag die Here vandag die getroue verkondiging van sy woord gebruik om jou en my te laat groei. Kom ons dank die Here vir sy woord. Kom ons bid vir hulle wat deur prediking en onderrig waar ook al tot ons spreek deur die Gees. Kom ons vra die Here om ons te seën in daardie deugde waar ons liefde ook aan ander gelowiges moet toon, sodat dit ook tot groei in jou en my kan lei. Kom ons bid saam. Almagtige ewige God en Vader, Here, ons dankie dat U deur die woord so duidelik met ons kom spreek. Dat U getrou is, dat U vir ons leer. Ons wil bid, Here, dat U elkeen sal onderskraag wat U woord aan ander verkondig en uitdra. Ook vir my as U kind, waar ek ook al is vandag, waar ek in die koninkryk werk. Ons wil vra, Here, dat U elkeen van ons sal kom lei, sal kom seën in ons gemeenskap met ander gelowiges reg deur die wêreld, sodat dit ook tot groei kan lei. Groei in my persoonlike geloof, maar ook groei in ander se geloof en in U koninkryk. Dit bid ons, Here, in die naam van ons Here Jesus Christus alleen. Amen. Vanoggend sing ons saam Skrifbreiming 3-4 en ons gaan vers 1 en 5 sing. Dis vir môre oggend 2 Petrus 1 vers 8 tot 9 en dan Johannes 15 vers 1 tot 11. 2 Petrus 1 vers 8 en 9 en Johannes 15 vers 1 tot 11. Aan elkeen 'n geseënde dag en mag ons groei in ons deug voor die Here. Totsiens.